Vanaand neem die roofdieren letterlijk oor. Ons kop af met een paar foto's wat die Rita Moore ingestuur is. Sy en haar man was in die Kalahari Oorgrenspark toe hierdie foto's geneem is. Hier is een roofvol bezig om een waaistaart grondeekoring aan te val. Die roofvol is een jong witkruissperwer, een actieve jachter wat van het bedekking toeslaan. Hierdie klein eekoring veg dapper terug. Nou, eekorings is baie waaksam en spandeer baie van hun tyd op die uitkyk vir roofdiere. So, dalk het hy hierdie roofvol sien aankom. Kyk net hoe rats springe uit die pad terwyl die roofvol aan hou aanval. Daai boskaas van 'n stert kom handig te pas, want die eekoring gebruik dit om homself groter te laat vertoon. Pragtige aksiefoto's daar, Rita. Berno Rood het hierdie foto's van 'n paar sekretarisvoëls ingestuur. Hy sê dat op hierdie twee sekretarisvoëls naby die Tihongwane in die watergat in die Kreerwild en afgekom. Hulle het heel het hulle vlerke uitgestrek en mekaar gejag met sulke snaakse boksspronge. Hy vermoed dat het paartyd was vir hulle. Dit is inderdaad so, Berno. Gedurende die broeityd sal hulle hoog in die lug vlieg en geluide maak. In hierdie geval doen beide geslagte 'n vertoning op die grond met hulle vlerke op en agter te gesprei. Nou, hierdie spesie word as kwesbaar geklassifiseer omdat onlangse bewyse toon dat daar 'n vinnige afname is in hulle getalle. Heel moontlik vanweer die agteruitgang van hulle natuurlike habitat, versterings, jag en handel met hulle saals. Hierdie is natuurlik ook die voël wat op ons landswapen voorkom. Ja nee, ek weet, jy het dalk gedink dit met die blou kraanvoël wees omdat dit ons nasionale voël is, maar dit is nie so nie. Charmaine Brugman was by die Rietvallei Natuurreservaat in Pretoria toe sy hierdie verskale laksman gesien het. Hy het iets probeer optel wat duidelik baie swaarder as hy self was. 'N varkchoppie. 'N piknikganger moes dit seker daar agtergelaat het. Verskal laksmanne is in Engels ook bekend as Jackie Hangman, omdat hulle die gewoontheid om prooi soos lakkedisse en muise op skerp dorings of doringdraad in te steek en vas te pen. Hulle is deel van die laksman groep voëls wat bykans enigiets sal eet, van aas tot selfs 'n varkchoppie soos hierdie wat op die piknikterrein gelos is. Terwyl Maureen Hackland een oggend vroeg op 'n wildrit in die Arrow Nasionale Park was, het sy hierdie interaksie tussen leeu's en die hyenas by die Haarpoort watergat afgeneem. Daar was 14 hyenas en 3 jong leeu's. Die hyenas het die leeu's met die oorskot van 'n vangs getart. En aanvanklik het die leeu's geen belangstelling getoon nie, maar toe kom hulle nader. Hoewel die leeu's gewoonlik 'n bedreiging is vir hyenas, as hierdie 3 klein leeuetjies glad nie opgewasse teen 4 keer soveel hyenas as hulle nie. Boonop het hulle skedels net so groot soos die leeu's. Nou kyk, hulle word nie verniet 'n pride of lions in Engels genoem nie. Hulle was te trots om so getaard te word deur 'n klomp aasdiere. Toe val hulle aan. Maar na 'n kortstondige skermutseling het die leeu's heel verleë pad gegee met niks meer as 'n trop lachende hyenas agter hulle. Ben Burger van Uitenhagen, sy familie het in die Kreer Wildtuin vakansie gehou toe hulle naby die Renosterkoppiesdam op hierdie trop wilde honde afgekom het. Nou, wilde honde staan bo aan die leer wanneer dit by familiesake kom en hulle doen alles as 'n eenheid saam. Jag, teel, wat ook al. Hulle is maar klein roofdiere, so dit is vir hulle makliker om die hele familie te voed as hulle saamwerk. Hulle taktiek is om hulle prooi uit te put en dan die uitgeputte dier letterlik uit mekaar te skeur. Baie mense dink dis wreed, maar die dier vrek gewoonlik baie vinniger as die doodmak taktiek wat deur die katspesies gebruik word. Wilde honde is uiters effektief en kan 'n maaltyd in net 10 minute kaf draf. Nou Ben sê, hierdie was 'n trop van ongeveer 18 wilde honde. Nou, as 'n mens in ag neem dat daar in Suid-Afrika ongeveer net 450 wilde honde in die natuur oor is, dan het jy na 4% van die totale wilde hondbevolking in die land gekyk. En dis waarom hierdie die tweede mees bedreigde karnivoor in Afrika is. Die Ethiopiese wolf staan eerste in daardie tragiese ry.
Daar sê, dis al vir vanaand se veldfokus. Nou asseblief aan om al jou inskrywings en al jou natuurervaringe aan ons te stuur. Ons e-posadres is info@5050.co.za en die posadres veldfokus, posbus 417 Lindhurst 2106.